Fase nommer 1, die beste manier, die enigste manier hoe jy werklik jou gawes gaan ontdek en gaan ontwikkel, is baie eenvoudig, skakel in by die gemeente. Skakel in. Dis waar die Here die gemeentes geseën het, juist met gawes om wat te doen? Om die gemeente te dien. So, dit help nie, ek gee vir jou 'n hamer, Dylan, maar ek gee nie vir jou 'n spyker en 'n hout om dit in te kap nie. Stem jy saam? Okay? So, as jy wil, kom in die omgewing waar dit gebruik moet word, dis jou beste kans om 'n gawe te kry. Hebreërs 10 vers 24 tot 25, skryf die Hebreërs skryf, en hy dring aan by die mense, ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos partyse gewoonte is. En julle dis vandag, in ons Afrikaner kultuur, is kerk maar eintlik 'n bysaak. Ek doen dit wanneer dit vir my pas. Wanneer dit 'n lekker dag daar buite is, dan gaan ek strand toe. Met ander woorde, kerk wees, is nie meer 'n prioriteit nie. Dis soos 'n mall. Luister, vandag gaan ek Tygerberg toe. Môre gaan ek Cape Gate toe. Oormôre gaan ek Village Square toe. Waar dit ook al is. En so het kerk half en half 'n verbruikersartikel geword waartoe ek gaan omdat dit my pas, want dit is vir my lekker. En dit gaan nie meer oor die bediening van die woord, die bediening van die gemeente. En dis die ding wat ek in my hart moet kyk. Ek moet seker maak dat ek nie moedswillig wegbly van die gemeente nie. Hoekom nie? Want jy het sekere gawes en as jy wegbly, raai wat staan nie. Die Jimmy gawes is nie vandag hier nie, want Jimmy is nie vandag hier nie. Maak dit sin wat ek julle sê? Sorry Jimmy, ek piek maar op mense vanoggend want ek sien sy elke nou en dan 'n gesig. Okay, so hier is die ding van gawes. Ek dink partykeer het ons dit onderste bo. En ek dink ek het dit duidelik gemaak, maar ek wil hê jy moet dink aan hierdie prentjie wanneer ons weer hieroor praat in die toekoms. En dit is, ons wil eers die gawe hê en dan wil ons die werk doen. Ons wil eers die gawe hê en dan wil ons die werk doen. Maar dis verkeerd om. Jy moet eers inskakel. En wanneer jy inskakel, dan kan, soos Paulus sê, dan kan jy jou oë op die grond hê en sien waar die behoefte is en jy kan in daai behoefte dan voldoen. So, ek het laasweek hierdie aanhaling ook gemaak. But if the only tool I have is a hammer, then I tend to treat everything as a nail. En dit is die probleem, as ek begin met die gawe, en ek sê, maar ek het hierdie gawe, ek wil hierdie gawe gebruik. En ek kom by 'n plek en sê, wel, hierdie is nou nie regtig reg nie, maar ek gaan hierdie gawe hier gebruik, ek gaan dit gebruik. En iemand wat net 'n hamer het, sit gewoonlik met baie stikkende vensters. Jy al die grappie gehoor? Waar's pa? Nee, pa is hier weg met 'n hamer en gepraat iets van vensters was. Dis sommer net 'n grap, ja, ek kan. Niks met niks te doen nie. Okay, so, daar's baie gawes. Kom ons maak die gawes vir oggend iets wat ons makliker verstaan. Kom ons sou sê, dis toerusting wat die Here vir ons gee om te werk in sy werk, nê? Dis toerusting wat hy vir ons gee. Nou, die toerusting, ek gaan staan nie voor die toerustingkas en sê, ek het lanklaas met 'n skroewedraaier gewerk. Ek gaan die skroewedraaier vandag vat en ek gaan die skroewedraaier gebruik. Waar het ek 'n skroewedraaier nodig nie? Stem julle saam, dit werk nie so nie. Jy doen dit andersom. Jy begin met die taak. Jy sê, o, jyne, my kaste in die kombuis se deure is los, ek kyk, o, ek het 'n sterskroewedraaier nodig, ek gaan haal die sterskroewedraaier en ek draai die kaste stywer. Stem julle saam, dis hoe dit werk. Nou, dis hoe dit werk met die gawes ook. Ek begin nie met die gawe as 'n verwysing en sê, nou moet ek iets doen nie. Ek begin met die taak wat verrig moet word en sê, hier's 'n taak wat verrig moet word, kom ek gaan gebruik die gawe wat daarbey pas. Nou, jy het nie al die gawes nie. Om die waarheid te sê, die Here het dit juist so gemaak dat niemand het al die gawes nie, juist sodat ons mekaar kan nodig hê. Dis ook om 1 Korintiërs 12 en 14, die hele ding van ons is 'n liggaam, ons het saam al die gawes. Dit is hoekom dit so groot probleem is as iemand moedswillig wegbly. Want die Here het dit so gemaak dat ek jou nodig het. En as jy nie hier is nie, lei die gemeente daaronder. Sê vir die ou langs aan, hierdie kerk het jou nodig. En as jy nie hier is nie, dan het hulle daai dag nie 'n skroewedraaier man nie, of 'n skroewedraaier vrou nie. En dan hang al die kaste se deure skeef. So, hou dit in gedagte. Ok, so, maar julle het dit. So, hier is die basiese eenvoudige gedagte. Wie van julle sê, Johan, ek wil graag my gawes ontdek. Ek wil weet waar die Here my wil gebruik. Steek op jou hande. Ok, hier is die antwoord. Hier is waar jy begin. Skakel in. Maak jou hande vuil. Doen iets. Vir te lank het ek gedog, maar ek moet seker wag tot ek 'n gawe het en dan moet ek dit gebruik. Nee, jy het dit verkeerd om. Skakel in en die Here sal vir jou gee wat jy nodig het. Amen.